Jesaja hoofstuk 18. Verwoesting wag vir die land langs die riviere van Ethiopië, die land van sprinkane. Sy gesante seil in papyrusbote oor die water. Gaan huis toe, vinnige boodskappers. Neem 'n boodskap vir die land wat die riviere verdeel word. Na julle lang mense met die gladde vel wat wyd en suid gevrees word, vir hulle aanvalle en verwoesting. Wanneer ek 'n vaandel opsteek op die berg, moet die hele wêreld en sy inwoners kennis neem. Wanneer ek die trompet blaas, moet julle luister. Want die Here het vir my gesê, ek kyk rustig uit my woonplek, so rustig soos die hittegolwe op 'n somersdag, of soos dou op 'n herfsmôre tydens oestyd. Nog voor julle die aanval begin, terwyl julle planne ryp word soos druiwe, sal die Here julle afsny soos met 'n snoeisker. Hy sal die takke wat uitgroei afsny. Julle magtige leer sal dood lê in die veld, en die voëls en wilde diere sal hulle vreet. Die aasvoëls sal die hele somer aan hulle vreet. Wilde diere sal die hele winter aan hulle bene knaag. Die tyd kom wanneer die Here die Almagtige geskenke sal kry van die lang mense met die gladde vel wat wyd en suid gevrees word vir hulle aanvalle en verwoesting. Die land wat deur riviere verdeel word, sal geskenke bring vir die Here die Almagtige in Jerusalem, die plek waar hy woon.